Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Goeiedag. Ons is geneig om oor ons geestelike lewe te praat wanneer ons Jesus se naam begin noem. En dan het ons geestelike lewe in ons eie kop iets te maak met sonde en vergifnis en die ewige lewe ensovoorts. Maar as ons so dink, trek dit 'n bietjie die aandag af van ons gewone daaglikse lewe, van die besluite wat ons neem, die antwoorde wat ons gee, die dinge wat ons sê. Dit is so 'n verlies om Jesus net aan ons geestelike lewe te koppel. Daarom is hy nie net verlosser nie, maar ook wysheidsleraar. Hierdie week wil ons dus met die wysheid besig wees. Een van die mooi stukkies wysheid wat ons by Jesus kry, vind ons in Lukas 14 vers 7 tot 11. Toe Jesus opmerk hoe die genooides die ereplekke aan tafel uitsoek, het hy die volgende gelykenis vir hulle vertel. Wanneer jy deur iemand na 'n bruilofsfees uitgenooi word, moet jy nie op die ereplek gaan sit nie. In geval iemand van groter aansien as jy deur hom uitgenooi is, en hy wat hom en jou uitgenooi het, dan kom dan en sê vir jou, maak plek vir die man. Dan sal jy met skaamte die verste plek gaan inneem. Nee, wanneer jy uitgenooi word, gaan na die verste plek, so die man wat jou uitgenooi het, kan kom en vir jou sê, vriend, skuif nader. Dan sal jy aansien kry by almal wat saam met jou vir ete aanleen, want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word, en wie homself verneder, sal verhoog word. So het Jesus die gelykenis vertel. As ek 'n gek van myself maak, soos ek al dikwels in my lewe gedoen het, glo my maar, dan beroof ek myself nie van die ewige lewe nie, ek beroof myself net van die mense om my se respek. En Jesus wil nie hê dat ek dit moet doen nie. Jesus wil hê dat ek nederig moet wees, maar hy wil nie hê dat ek in die skande kom en verneder word nie. Sonde laat die beeld van God in ons vervaag. Skande laat dit ook gebeur. Ons is immer gemaak as die kroon van die skepping, en wanneer ons eervol optree, wanneer ons mense se respek verdien, word God se beeld in ons duideliker. Daarom is dit ook vir die Here belangrik dat ons met wysheid sal optree. Mag jy vandag vol wysheid wees. Môre dink ons bietjie verder oor die betekenis van wysheid.